Okay, ons bly in Tweede Park, ouer huis in Brakpan. Hulle het nou hier by ons 'n hele paar keer al ingebreek in hierdie oord. Hulle het nou soos byvoorbeeld die week terug by nommer 48 ingebreek. Ons gaan nou soontoe. Nou het hulle hierso by hierdie kar se wiele afgesteel. Hulle het by nommer 18 se wiele afgesteel, nommer 32 en nommer 23 se wiele afgesteel. Hier is geen beskerming vir ons nie. En hulle het al ons wasgoed gesteel in die dag van die waslyn af. Ja, in die dag. Dis hoekom ek kameras laat opsit het. En jy weet, die munisipaliteit voel niks vir ons hier. Dis hulle plek hierdie, maar hulle voel nie vir ons vir veiligheid nie. Hier is geen veiligheid nie. Ons moet self die hek sluit in die aande met 'n sleutel wat ons self gedink het om te doen. Nie die munisipaliteit nie. Hulle sê ons mag dit nie doen nie. Nou wat se veiligheid het ons hierso? Ons is regtig kwesbaar hierso. Ja, dit is so. Ek wonder of hierdie mens hier is wat ek net klop. Hallo. Ek is Anna Ackerman, inwoner van Tweede Park, huisie nommer 32. Vanoggend toe ek opstaan, toe gewaar ek my kar wat in die geslote garage gestaan het, se vier bande is gesteel. Met die rims, die wiele, die rims als. Ag, die garage was toegesluit met 'n slot en dit was heeltemal afgesaag.